Ons word hier so 'n redelike groot getal gegee, 4096, en ons moet die vierkantswortel van daai getal bepaal deur middel van priemfaktore. Nou, om daai antwoord te kry sonder 'n sakrekenaar kan nogal redelik 'n proses raak, so die leertjie metode is 'n baie lekker en 'n eenvoudige, maklike manier om dit te doen. Trek vir jou so 'n vinnige leertjie, met 'n klompie trappies, en dan skryf jy nou 4096 daar neer. Nou begin jy met die kleinste priemgetal wat daarin kan deel, dit sal 2 wees. En ons kan kortdeling gebruik om die antwoord te kry, namelijk 2 gaan in 4 en 2 keer, dan 2 gaan in 0 en 0 keer, 2 gaan in 9 en 4 keer, dan bly daar 1 oor en 2 gaan in 16 en 8 keer. En nou weer 'n keer, 2, want onthou die laaste syfer is 'n ewe getal, so 2 gaan in hom kan indeel, 2 gaan in 2 en 1 keer, 2 gaan in 0 en 0 keer, 2 gaan in 4 en 2 keer en 2 gaan in 8 en 4 keer. Dan weer 'n keer, 2 gaan in 10 en 5 keer, 2 gaan in 2 en 1 keer en 2 gaan in 4 en 2 keer, weer 'n keer, 2 gaan in 5 en 2 keer, dan bly daar 1 oor, 2 gaan in 11 en 5 keer, dan bly daar 1 oor, en 2 gaan in 12 en 6 keer. Weer, 2 gaan in 2 en 1 keer, 2 gaan in 5 en 2 keer, dan bly daar 1 oor, en 2 gaan in 16 en 8 keer. 2 gaan in 12 en 6 keer, en 2 gaan in 8 en 4 keer, 2 gaan in 6 en 3 keer, en 2 gaan in 4 en 2 keer. Nou sien ons dat ons leertjie al 'n bietjie beknop begin raak, so ons gaan hom sommer net gou-gou verleng, sodat ons nog 'n paar trappies kan bysit. 2 gaan in 32 en 16 keer, 2 gaan in 16 en 8 keer, 2 gaan in 8 en 4 keer, 2 gaan in 4 en 2 keer, en 2 gaan homself in 1 keer. Nou gaan ons kyk na die getal wat buite die wortelteken staan. Jy sal sien, daar is nie 'n getal nie, want dit is 'n vierkantswortel, maar omdat daar nie 'n getal staan nie, aanvaar ons dit is 'n 2. En daai 2 beteken dat ons moet nou al hierdie getalle aan die linkerkant maak met groepies van 2. So daai getal sê vir jou hoeveel getalle in elke groepie moet wees. So daai is 'n groepie, daai is 'n groepie, daai sal 'n groepie wees, en daai, en daai, en daai. Nou wat gebeur as jy meer getalle het as wat jy in groepies kan sit? Dan beteken dit daai antwoord wat jy soek kan nie bereken word nie. So hulle moet presies in groepies kan indeel met elke groepie soveel elemente soos die getal wat daar buite staan. En nou gaan skryf jy net elke groepie se getal neer. Soos 2 daar, 2 daar, 2 daar, 2 daar, 2 daar en 2 daar. En jy kan nou dood eenvoudig daai getalle met mekaar gaan vermenigvuldig. So dit word 2 maal 2 is 4, maal 2 is 8, maal 2 is 16, maal 2 is 32, maal 2 is 64. So die vierkantswortel van 4096 is 64.